Goeiemôre vriende, dit is vandag Dinsdag die 23ste Desember. Die van julle wat nog nie Kersinkopies gedoen het nie, moet nou vinnig maak om wat te kry. En ek hoop nie julle is gefrustreerd in die winkels nie, want daar gaan baie mense wees. So as julle wil gaan, moet julle maar vroeg gaan of laat. Maar mag dit vir julle 'n mooi dag wees vandag. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Vader, ons kom buig voor U as die allerhoogste, alomteenwoordige, soewereine, alliefdevolle God. Dankie dat U vir ons so oneindig lief is. Dankie vir die voorbeeld wat U vir ons kom stel het deur Jesus Christus om ons te kom iets leer van wie U is. Dankie ook vir ons verstaan daarvan. So baie mense, Here, wat ons lees en luister baie keer, se verstand is toegesluit om hierdie boodskap van liefde en genade te ervaar. Dankie Here dat U ons verstand oopmaak, dat U ons siel ontvanklik maak vir dit wat U vir ons kom vry en verniet gee in U woord. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, dat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, soos ek gesê het, die afgelope volgende paar dae lees ek net vir ons uit die Evangelie van Lukas, die gebeure soos dit aangegaan het. Die eerste ene wat ons gelees het gister was in Lukas 1 vers 26 tot en met 38. Dit was die aankondiging van die geboorte van Jesus. En dan besien ons Maria besoek vir Elisabeth. En dan sê dit die volgende, en ek gaan dit letterlik vir julle lees. Julle kan ontspan, julle oë toemaak, weer eens dit stop waar julle wil, bietjie daaroor dink en aangaan. Maar kom ons hoor wat sê Lukas vir ons in Lukas 1 vers 39. Net nadat Maria natuurlik gehoor het wat die engel vir haar sê dat sy 'n geboorte gaan skenk aan Jesus, staan daar: Maria het haar sonder versuim gereed gemaak en haastig na 'n dorp in die bergstreek van Judea gegaan. Daar het sy in Sagaria se huis ingegaan en vir Elisabet gegroet. Net toe Elisabet die groet van Maria hoor, het die kindjie in Elisabet se moederskoot beweeg en sy is met die Heilige Gees vervul. Sy het hard uitgeroep: "Geseënd is jy onder die vroue en geseënd is die vrug van jou moederskoot. Waaraan het ek dit te danke dat die moeder van my Here na my toe kom? Kyk, net toe die geluid van jou groet in my ore klink, het die kindjie in my van vreugde beweeg. Gelukkig is sy wat glo dat in vervulling sal gaan wat die Here vir haar gesê het," uitroepteken. En Maria het gesê, sal jy die loflied van Maria wat sy bring, né? "Ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig. Hoogmoediges in hulle eie waan het hy uitmekaar gejaag. Maghebbers het hy van trone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes en rykes met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom deur te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toegesê het aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid." Maria het omtrent 3 maande by Elisabet gebly en daarna teruggegaan huis toe. Amen.